Okay, ek sien ek kan nie die einde sien. Dis cool. Okay, so classes, ek sê my gat op om dit te doen. Jy sal jou normaalweg jou namespace hê en dan jou class se name of jou project se name. So jou project se name sal wees Clone Factory in die geval. Dan hoe ons 'n class create is jy wil hê dit moet publicly accessible wees. Jy sê okay, jy wil 'n class maak en dan sê okay, cool, wat is die class se name? In die geval is dit dieselfde, maar dit hoef nie dieselfde te wees nie. So dis Clone Factory. Want ons gaan nou is 'n factory wat clones produce. Okay. So ons Clone Factory gaan dan properties, variables, methods is en constructors en destructors. So kom ons begin by jou net stupid variables. So as jy hulle maak, ek hou daarvan om so te doen. Jy hoef nie dit te doen nie, dis 'n preference. Ek hou daarvan om met my variables, die data waarmee ek gaan werk, soos ons clone. Okay, dink daaraan as die clone. In 'n game, jou clone het health, het armor, hy het attack damage, hy het movement speed, allerlei properties. So ons sal ook daarby kom. So hy het allerlei features in hom. So kom ons wil nie hê dat enigiemand buite my klas moet access hê na my features toe nie. So ons maak hulle private. Okay, private. Maar dis nie sien maar is private. Dan sê ons okay, kom ons sê ons clone moet 'n naam hê. So dan sê ons string name. Daar. String name. Ek hoop jy kan dit sien. As jy kan jy zoom dit in. So my class het nou het sopas 'n variable gekry, 'n private variable. Watter data type is 'n string, wat sy naam? Name. Okay, so kom ons maak 'n nuwe een. So ons clone het nou 'n naam. Ons wil hy met health hê en kom ons maak dit nie moeilik nie. Kom ons sê net hy met health en damage hê. So ons maak hulle almal private want ons wil nie hê enigiemand moet access hê na ons clone toe nie. So ons health, kom ons maak dit maar double in die geval. Double en dan sê ons health en ons maak nog 'n private variable en ons sê ons damage en toe maak dit ook double. So dit is net 3 simple private variables in ons klas to damage. Okay, so ons clone het nou name, health en damage. Ja, ek het health verkeerd gespel. Oh. Net so. Okay. So daar's ons 3 variables. So onder ons variable wil ons wil 'n constructor hê. So sodra ons 'n object van Clone Factory maak, wil ons hê dat sonder dat enige values is, wil ons hê dat hy default values wil hê. So ons wil hê by default moet health ietsie wees en by default moet damage ietsie wees en by default moet naam ietsie wees. So dan maak ons 'n default constructor. So hy moet public wees want ons moet buite die klas hom kan access. Public. Dan ons constructor is presies dieselfde as as jou klas se naam. So dan sê ons okay, clone factory en ons default so daai is apart. Nou nie ek skryf dit klein want ons nie baie spasie nie. So ons clone factory by default lyk hy so sonder enige extra parameters. So net open and closing brackets. So ons kan as ons wil, ons hoef nie iets in die clone factory te sit nie, want daar's baie min kere waar jy actually net die default constructor gaan gebruik. Jy kan 'n kakhuis vol ander constructors maak met wat ek bedoel is die public clone factory gaan dieselfde bly, maar wat in die parameters is, dit is jou ander constructors. So kom ons sê net by default dat name moet gelyk wees aan niks. Okay? So ons wil nie moet iets in name wees nie.
of want dit help nie ons het Piet nie, dan is fucking clown Piet die hele tyd, so moenie worry daar nie. So, dan by default wil ons hê dat ons health moet, kom ons sê 100 wees. So ons health moet 100 wees en damage, so ons gee 'n default values vir ons clown moet 10 wees. Okay, so dan so as ons clown factory nou geskep word deur die default constructor te gebruik, gaan dit vir ons gegee word. Dan gaan ons health, as ons wil vra wat is die health, dan gaan hy niks gee. As wat is die naam, gaan hy niks gee. As ons sê wat is die health, gaan hy 100 gee. So dis ons default constructor. Nou ander constructor waar daar parameters in is, sê ons public, selfe naam, clone factory. Sê ons, okay, nou moet daar parameters in wees. Ons nou sien hoekom ons dit doen, hoekom ons parameters insit. Ek sien of julle dit kan lees. Ek neem aan julle kan. Okay. Public clone factory wil ons hê dat ons wil as ons 'n clone maak van ons clone factory, wil ons hê dat hy 'n custom naam moet hê, custom health en custom damage. Maar kom ons sê in die geval, wil ons nie hê dat health en damage moet kan verander word nie. So as ek ingaan en 'n clone maak en sê ek moet 1 miljoen health hê en 3000 damage doen. Soos kom jy daar aan en fucking dit almal op. So dit gaan nie werk vir ons nie. So ons wil nie hê dat ons health en damage moet kan verander nie. Of ons health kan verander, maar ons wil nie dat as ons die clone maak, moet hy so wees. As jou ouetjie spawn, moet hy 'n sekere hoeveelheid health hê. In die geval, soos ander games, dan sal dit anders wees omdat jy level op, maar kom ons sê net, ons wil nie kan verander aan health en damage nie. Maar elke naam gaan verander. Hanu, Ian, Reino, Christo, al die mense gaan verskillende name hê, maar hulle gaan steeds 'n clone wees. So hulle gaan nog steeds dieselfde health en damage hê. So dan sit ons gee ons vir 'n parameter en sê kom ons maak dit hoofletter name. So as ons die clone maak en ons gee vir hom 'n string parameter, dan gaan hy daai vat en dan gaan hy in hierdie klas ingaan. Hy gaan nie die clone factory ingaan nie. Okay. So sê ons dat my klein letter name, daai my default, my private string variable name moet gelyk wees aan ons custom name wat ons vir hom gee, wat in ons parameter is. En dan health is by default 100. Onthou, al sê ek clone factory string name en ek sit net daai stuk vir hom. So ek sê net dat name gecustomized moet word. Gaan nou nie in die default clone factory en gaan in health verander nie. Net as jy net open and closing brackets en gaan vir hom gee, gaan dit daarin gaan. Maar as jy vir hom 'n parameter gee, en daai parameter is een van die constructors, dan gaan hy hier ingaan. So ek gaan nooit daai raak nie, so jy moet ook maar sê dat damage is gelyk aan 10. Maar die ding is, as jy 'n custom constructor het, is dit nie regtig nodig om daarin te sit nie. Want as jy 'n object van clone factory maak, gaan jy nooit dit gebruik nie. Jy gaan altyd sê, hier's my clone factory, hier's my clone en dis sy naam. So Hanu. So dis moet ek sê, jy kan as jy wil, as hulle nie toets vir jou sê om kak in jou default constructor te sit dit daarin en dan maak jy dit dan af. Maar gewoonlik is dit nie rarig daarin, maar partykeer is daar, so let maar net op in die klas of in die toets. Okay, so dan dis jou default constructor of daai is jou default constructor, hier is jou custom constructor met 'n string name. So kom ons call hom. Kom ons maak 'n object van clone factory. So ons maak 'n nuwe dude, ons gee vir hom 'n whatever naam. So okay. Kyk of jy dit kan sien. Okay, ons gaan 'n bietjie laag skryf. Okay, so kom ons maak dit button klik. So maak nie saak waar jy die ding wil gebruik nie. Ons gaan ons clone
in console applications gaan ons nie dit gebruik nie, so jy sal soos op 'n ander plek dit sit, maar daar waar jy wil hê jou clone moet gemaak word, gaan jy en jy sê die naam van jou klas, want jy wil 'n object van daai klas maak. Okay, en dan whatever die clone se naam moet wees, dit kan freaking Kirsten wees, dit kan enigiemand dit wees, dit kan Asshole wees, dit kan Hanu wees, dit kan enigiemand wees, dit kan freaking Riek wees, maak nie saak nie. So kom ons maak dit clone 1. Dan weet ons clone 1. Okay, so hoe ons, soos ons enige ander ding maak, dan sê ons new, en dan sê clone factory, nou, as ons dit doen, dan maak ons 'n object van clone 1. Ons sien of julle dit kan sien. Ah, fuck. Okay, I think, can I get the adjust? Kom. Okay. Ignore dit daai deel. So dan maak ons 'n clone factory, 'n object van clone factory wat sy naam clone 1 en dan assign ons hom new clone factory. So new beteken okay, new, want ons wil 'n nuwe object van clone factory maak, maar wat se constructor wil ons gebruik? Daai beteken constructor. Daai deel hierso wat ons insit daarso is omdat ons wil vir die rekenaar sê, okay, watter constructor wil ons gebruik? As ons dit sê, dan weet die rekenaar, okay, cool, dis fine, gebruik die default constructor. Fuck, ek gaan daarso. So ons sê ons new clone factory. So as ons nou daai wou gebruik het, en ons wou gehad het en ons die default values gehad het, gebruik ons dit. Maar ons wil hê hy moet 'n custom name vir ons gee. So dan sê ons in die parameters sê ons okay, so dan sê hy, okay, cool, daar's 'n parameter in ons constructor, maar okay, dis watter parameters, dis string, so okay, daar waar string is, gaan ons, okay, cool, so hier is ons Hanu, name is gelyk aan Hanu, health is 100, damage is 10, cool, so daar's ons clone 1, daar's ons shit. Ons gaan nie byvoorbeeld, dan het ons clone 1 gedoen, dan is dit, hy is daarso, so met die variables, met die properties daai. En kyk of jy kan sien. Lekker. Okay, nou, hoe dit gewoonlik werk in programming is, gaan ons bietjie dieper in gaan, so jy baie werk met memory en kak soos dit. So, ons destructor, kom ek pause daar, dan gaan ons aan volgende les.